Goeiedag, ek wil julle bekendstel aan ons saadbehandelingsmasjien. Nou hierdie saadbehandelingsmasjien het drie soorte produkte wat hy kan op die saad sit. Twee vloeibare produkte en dan een poeier. Dit is 'n saadbehandelingsmasjien veral vir jou sojas of vir jou mielies of vir koring. Jy kan dus self saadbehandeling doen. Die produk word ingegooi. Aan hierdie kant, daar's 'n avegaar binne. Die avegaar gaan dan die produk versprei deur die avegaar en soos dit deur die avegaar beweeg, gaan die poeier of dan die vloeibare gif gaan dan aangesit word op jou saad. Dit is alles beheer deur die pompsisteme en aan hierdie kant kom dan jou produk wat behandel is uit in sakke. So jy gaan dan hier 25 kg sakke sit of 20 kg, net soos wat jy benodig. Dit is 'n baie praktiese masjien, baie maklik om te werk en soos jy sien, ons moet sorg dat jy die gif reg kan toepas of toedien tot jou produk.